Kinders, het is lekker om jullie te zien. Daar is een storiekie wat ik gou met jullie wil deel. Daar was een meisiekie en haar naam was Hetty. En Hetty het samen met een paar van haar maats een bykie gaan bergklim. En tamelijke steiltes daar in die klippe uitgeklim. Maar Hetty is iemand soos wat baie van ons is, ons het bysientyd, ons kan nie sien nie. En Mabetty is baie gelukkig, want die dokter het vir haar kontaklense gegee, sodat sy dit nou in haar oë kan sit, en dan kan sy redelijk normaal sien. Maar terwyl Hetty toe nou hierdie berg uitklim, skud sy per ongeluk, en wat gebeur, daar val haar een kontaklens uit. En eweskielik het sy halwe sig, en sy is hier in die hoogte, en alles is nou vreeslik vrees aan Jan, maar sukkel, kry sy dit daarom toe nou reg om tot heel bo te kom. Maar sy het nie die vreugde om ver te kan kyk nie, want sy het nie haar kontaklens in haar oog nie. En toe gaan hulle uiteindelik nou maar na onder toe weer, saam met haar vriend, en hulle help vir haar, so dat sy nie per ongeluk val nie, want sy sien moes nou nie sleg, nie goed nie. En hier kom een groep ander mense, van onder af, en hulle is toe nou bezig om ook die berg uit te klim, en hulle keer vir Hetty en haar vriende voor, en hulle sê, is hier nie een van julle wat per ongeluk een kontaklens verloor het nie? Nou, ek dink julle sal met my saamstem, dis daar een story hierdie. Is dit moontlik? Want weet julle hoe groot is een kontaklens? Hy is nie so groot nie. Hy is net so klein. En hy is deursigtig. Jy kan hom nie sien nie. Hierdie mense van onderaf kom en hier sal sê, Hetty, maar dit is wonderlik. Ek het my kontaklens gekry. En toe vertel die persoon van onderaf wat het hy gesien. Hy het, soos wat hy toen nou van onderaf gekom het, het hulle daar gesit en hulle koffiekie gedrink, en hy het gekyk hier, tussen die klippe, en wat sien hy daar, een muur. Sien julle daar, een muur dra nie een bak in sy hand nie, wat dra hy daar? Een kontaklens. Maar ek wonder of julle nou kan Engels lees, want ek het dit nou ongelukkig nie in Afrikaans nie, maar ons kan dit probeer vertaal. Daar die muur, wat sê hy, Lord, I don't know why you want me to carry this thing. Ek weet nie, hoekom moet ek hierdie uitslike swaar ding dra nie. I can't eat it, dis nie kos nie. And it's awfully heavy. But, if this is what you want me to do, I will carry it for you. Een muurkie, klein, niemand sien hom eers raak nie. Niemand sou oor vir daardie muur nou een briefje in die pos gestuur het en gesê het, muur, baie dankie, dat jy vir my daardie kontaklens opgetel het en gedraai het nie. Niemand sou het gesien het nie. Nou die baie eenvoudige boodskap hierin. Partymaal, dan is ek en jy ook besig met werk wat ons glad nie die sin kan verstaan nie. Dit is eintlik net 'n klomp moeite. En ek voel eintlik is die mense wat vir my daardie opdrag gegee het, hulle gee my onnodige werk. Maar as ons dit soos hierdie muur kan doen met blydskap, met vreugde en dankbaarheid, dan, miskien sonder dat ek en jy dit agterkom, is ons besig om vir iemand anders uit 'n groot benadering te help. Want jy sien, Hetty het haar kontaklens gekry en kon sy weer behoorlik sien. Dis 'n ou simpel storiekie hierdie, nê? Maar hy's 'n baie ware boodskap hierin. So, ek dink, as ek nou julle is en julle het nou die storiekie gehoor, en ma gee vir jou nou een werkie by die huis, en jy kan nie die sin daarvan sien nie, of juffrou by die skool, gee vir julle een opdrag,
En eintlik is het vir jou nie iets wat enige sin maak nie. Kom ons doen dit, want dalk is dit net dit wat jy spesifiek, soos hierdie klein oomiertjie, is dalk net dit wat jy moet doen, om iemand se lewe vir hom of vir haar mooi te maak. Kom ons sê vir die Here dankie, en as ons klaar is, dan kan julle na julle klassies toe gaan. Jesus, dankie, dat u nie net vir groot mense groot en belangrike werk gee nie, maar dat u vir elkeen, ook vir kinders, somtyds 'n klein onbenullige opdrag gee, maar dat u uitsluitlike dinge doen daarmee. Dinge wat ons dalk nie eers besef nie, dat ons nie kan raak sien nie. Dankie dat ons ook kan dink aan u eie seun, wat dalk ook kon wonder, moet ek hierdie uitsluitlike swaar ding dra? Moet ek 'n kruis dra? Want vir wie gaan dit wat beteken? Maar dat hy dit gehoorsaam gedoen het, omdat God dit van hom gevra het. En dat danksy daardie daad, 'n hele wêreld weer kan sien. Die liefde van God kan sien, die toekoms kan insien. Dankie dat u vir kinders juis gebruik. Help ons om daardie klein goedertjies te doen met vreugde en dankbaarheid en tevredenheid. Amen. Liewe broers en susters, ons gaan vanoggend uit Johannes hoofstuk 17 lees. Waar Jesus, en dit word allerweer beskou as Jesus sogenaamde hoë priesterlike gebed, waar Jesus nou op pad is om gevange geneem te word. Ons gaan met ander woorde, as ons in die kronologie van 'n kerkjaar nou is, net so 'n bietjie terug, want eintlik waar is ons nou? Ons is tussen opstanding en hemelvaart. Ek verskoning, tussen hemelvaart en die uitstorting van die Heilige Gees. Nou moet ons net so 'n klompie tree teruggee, want in hoofstuk 17 van Johannes sien ons vir Jesus wat bid. 'N hoë priesterlike gebed bid. Hy is in hierdie konteks op pad om gearresteer te word en uiteindelik daardie vreeslike pad, daai roete te moes loop, die lydenspad, die kruisiging, die alles wat daarmee gepaard gaan, die verskriklike verachting. En nou, ek wil nie vanoggend te veel fokus op die lyding van die Here Jesus nie. Ek wil jou vra, maak jouself oop om die Here se gebed te hoor. Die van julle wat verlede Sondag hier was, sal onthou dat ons dit nogal beklemtoon het, dat met verskoning, ek dink dit was donderdag met hemelvaart, verskoning, dit was hemelvaartdiens, het ons dit beklemtoon dat Jesus met die hemelvaart, wat het hy gaan doen? Hy het gaan sit aan die regterhand van God. En ons het 'n bietjie ingegaan op wat beteken dit? Wat beteken dit om te sit? Wat beteken dit vir hom om te sit? En wat beteken die regterhand? Want jy weet, soms dan mag ek en jy dink dat die sit is 'n passiewe ontspanning en eintlik niks doen. Maar wat Jesus sedertdien doen en wat hy alreeds hier in Johannes hoofstuk 17 vir ons wys hy gaan doen, is dat daardie sit 'n aktiewe sit is. 'N aktiewe priesterlike gebed. Die eerste Johannes sal later in 1 Johannes hoofstuk 2 vers 1 sou hy skrywe dat terwyl Jesus die opgevaarde Jesus terwyl hy sit aan die regterhand van God, is hy daar vir ons die voorspraak by die Vader. Gaan kyk gerus na 1 Johannes hoofstuk 2 vers 1. Hebreërs skrywe in hoofstuk 7 waar hy sê dat daar waar Jesus nou is,
daar leef hy vir altyd. En wat doen hy? Om vir ons, sy kinders, sy kerk, in te tree. En dan Paulus praat weer daarvan in Romeine hoofstuk 8, dan sê hy dat hierdie opgestaane heiland, hy pleit daar vir ons. Hy pleit, soos wat ons ook later hoor, Jesus sê, die Heilige Gees is juist die een wat intree en pleit vir ons. Romeine hoofstuk 8. Maar kom, ek nooi jou om saam met my deur ons tekst te beweeg, en hier is nou heel wat wat ek redelijk vinnig gaan lees, maar waar ons ons geel gemerkte tekst sien, daar sal ek so bietjie in stil kom. Jesus is aan die woord, en Jesus self word deur Johannes hier aangehaal, en dit is vanaf die 6de vers. Ek het u naam bekend gemaak aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort, en u het hulle aan my gegee, en hulle het u woord gehoorsaam. Nou weet hulle, dat alles wat u my gegee het, van u kom. Die woorde wat u my gegee het, het ek aan hulle gegee, en hulle het het aanvaar en werklik besef, dat ek van u afgekom het, en hulle het geglo, dat u my gestuur het. Kan ek net op my huis of my onderbreek? Jesus wat met sy vader in gebed is. En oor wie praat hy hier? Hy praat oor sy kinders. Hy praat oor die volgelinge van Jesus. Die disciples, die ander volgelinge, en ons sal vir hulle later mos nou die kerk noem. Kom ons gaan aan, vers 9. Wat doen Jesus? Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir hulle wat u aan my gegee het, omdat hulle aan u behoort. Ek bid vir hulle, u het hulle aan my gegee, en hulle behoort aan u. Sta net so klein rukkie stil by hierdie gedagte. Liewe broer, liewe suster, besef ons, dat die sittende, heersende, opgestane en opgevaarde Jesus daar in die regterhand van die Vader nou juist voortgaan om dit te doen. En ek dink dit trek 'n streep die daardie gedagte wat ongelukkig by soveel van ons is, dat ons dink dat Jesus met sy hemelvaart as het ware alles nou maar gelos het hier op aarde. Soort van gegepad het en die wêreld dan nou maar aan sy eie lot oorgelaat het. Sien u, ek bid vir hulle. En alles wat myne is, vers 10, behoort aan u, en wat aan u behoort is myne, en in hulle is ek verheerlik. Typies die manier hoe Johannes praat. Hy hou daarvan, en dis mos om net so 'n bietjie opmerking rondom sy manier van 'n ding formuleer. Hy sal die ding so stel, en sal hy hom so stel, en dan sal hy hom weer so stel, hy herhaal. Maar eintlik om net een ding te sê, is dit wat u sinne is, is ook myne. Ons is in hulle. Dit is wat Jesus eintlik hier wil sê. En in hulle is ek verheerlik. Ons sou hiervan net hierdie laaste twee woorde wat nou nie gekleur is in geel nie, sou ons ook nou eintlik vanmôre as 'n tema kon sien. En dit is juis die een van die opdragte van die kerk as die geloofsgemeenskap. Die opdragte vir jou en vir my wat ons self kinders van die Here noem, naamlik dat Jesus verheerlik moet word. En dit is ons taak. Vers 11. Ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle is nog in die wêreld. En ek kom na u, Heilige Vader, en hoor dan, en kom ons laat dit deur ons hart loop, wat staan hier? Wat is Jesus se gebed? Bewaar hulle, wat u aan my gegee het, in u naam, sodat hulle, net soos ons, een mag wees. Hoor asseblief hier,
Jesus weet dat die mensdom geneig is om los van mekaar te wil wees, elkeen sy eie ding te wil doen. En hier is alreeds een van die belangrike eienskappe van die kerk van die Here Jesus wat hier onderskryf word, die eenheid. En Jesus, wat doen hy? Hy bid juis dat dit sal gebeur. Toe ek by hulle was, het ek hulle wat u aan my gegee het in u naam bewaar, ek het hulle ook beskerm, en niemand van hulle het verlore gegaan nie, behalwe die seun van die verderf, sodat die skrif vervul sou word. Maar nou kom ek na u. Ek sê hierdie dinge terwyl ek in die wêreld is, sodat hulle my blydskap volkome in hulle kan hê. Jesus weet dat sy hemelvaart vir die kerk wat agterbly aanvanklik 'n baie onaangename skok belewenis sou wees. 'N belewenis waar daar allermins plek is vir blydskap. En daarom dink Jesus alreeds vooruit. En is dit wat hy die Here, sy Vader, voor pleit, sodat hierdie mense, die kerk, ek en jy, terwyl ons hier op aarde is, wat ook al die omstandighede waarbinne in ons onsself bevind, volkome blydskap mag hê. Ek dink wat ek en jy kan weet, is dat al besef ons nou dat hierdie geskrywe is plus minus 2000 jaar gelede, het Jesus alles geweet, en hy weet steeds alles. Hy weet ook dat 'n wêreld homself sou bevind in dit wat nou tans die heersende is. Hy weet van COVID, hy weet van mense wat ly, hy weet van oorloë. Hy weet van die spanning wat daar by so baie mense is. Hy weet ook van die spanning binne in die kerk tussen gelowiges. Hy weet van die gebrokenheid van mense wat onvolmaak is. Hy ken ook vir jou en al jou sukkel. En hy bid sodat jy 'n volkome blydskap mag hê. Here Jesus gaan voort, hy sê, ek het aan hulle u woorde gegee, maar die wêreld het hulle gehaat, omdat hulle nie tot hierdie wêreld behoort nie, net soos ek ook nie tot hierdie wêreld behoort nie. Neem kennis, ek en jy, en dit was Jesus se bedoeling, ek en jy lewe in hierdie wêreld, terwyl ons nie van hierdie wêreld is nie, nie veronderstel is om van hierdie wêreld te wees nie. Dit sê vir my, en dit moet ons maar gereeld hoor, en dit is ons as reisigers. Of soos wat Petrus later sou skryf, hier op aarde is ons vreemdelinge en bywoners. Ons behoort nie hier nie. Ons is op pad na. En danksy die feit dat die Here se woord aan ons gegee is en dat die Here self aan ons gegee is, kan ons ook saam met Petrus in 1 Petrus hoofstuk 1 vir ons daarin verheug dat danksy sy opstanding, danksy die werking van die Heilige Gees, ons oor 'n ewige bestemming beskik. 'N erfenis wat vir ons bewaar word. Ek bid nie dat u hulle uit die wêreld moet wegneem nie, maar dat u hulle van die bose sal bewaar. Terwyl ek en jy hier op aarde is, deur God so gewil, en solank as wat dit sy wil is, sal ons hier op aarde bly. Die Here Jesus in hierdie gebed tot sy Vader, bid hy nie dat ons op wêreld, dat ons nou een kant moet lewe, niks te doen het met die wêreld nie, maar dat ons te midde van die krisis van ons tyd,
bewaar sal wees. Bewaar van die bose en die bose se invloede. Want wat die bose natuurlijk wil doen, is dat hy wil vir ons thuis laat voel, al hoe meer thuis laat voel hier in hierdie wereld, sodat ons al hoe minder sal uitsien, en al hoe minder van die verwachting sal hê, om een dag saam met die Here te wees. Hulle is nie van hierdie wereld nie, net soos ek nie van hierdie wereld is nie, Jesus' woorde. En dan, nie net bewaar hulle in hierdie wereld teen die bose nie, maar heilig hulle deur die waarheid. Die woorde is die waarheid. Dit bring my dus by ons Pinkster. Donderdagochtend met Hemelvaart het ek het net vinnig genoem dat het vanjaar precies 160 jaar is, sedert Dominee van der Linde, Lingen, Dominee van der Lingen, in die Parel, onder die leiding en die inspiratie van die Heilige Gees, die inspiratie gekry het, dat die kerk, sy gemeente, moet groei, moet ontwikkel, na heiligheid. En toe, wat doen hy? Tussen Hemelvaart en die Pinkstersondag, wat 10 dae daarna is, organiseer daar die gemeente, een reeks bijeenkomste, en die gemeente kom by mekaar, en die gemeente kom onder die geweldige indruk van hulle eie onwaardigheid, hulle sonde. Daar is mense wat dan terugkeer, bekeer, hulle sondes bely, op een nieuwe manier, deur die Gees van Christus aangeraak word, en geheilig leef. Dit sou 'n traditie word, alreeds vir 160 jaar, in die kerk van die NG Kerk. Dit is dalk een van die redes, anders as die sop en die broodjies en die lekker sing, wat kenmerkend geword het van ons Pinksterbijeenkomste. Maar by hierdie bijeenkomste, kry gelowiges die geleentheid, om intens na hulle self, na binne te kyk, en intens onder die inspirasie en onder die leiding van die Heilige Gees, juist dit te ondergaan, waarvoor Jesus hier bid, wanneer hy bid, heilig hulle, waardeer, dier net een klompie mooi, lekker goeterkies, nee, heilig hulle dier die waarheid, en mag ek maar nou een ou cliché gebruik, wat ons in ons Afrikaanse taal ook al ken, die waarheid maak somtijds seer. Dit is nie altyd so lekker om met die waarheid gekonfronteerd te word nie. Vooral as daar die waarheid vir my op die spreekwoordelike spot sit. En ek eintlik besef, in my lewe as kind van die Here is daar weinig tekens van heiligheid. Dit is Jesus' gebed vir hierdie gemeente, vir jou en vir my. Heilig hulle. Ek hoop dat jy ook hier hoor, dat hierdie heilig is een werkwoord, heilig hulle. Hierso staan nie help hulle, sodat hulle heilig sal word nie. Hierso staan God, kom en heilig hulle. Dit is eintlik wat het beteken, en dit is ek bring myself, in hierdie geval Jesus bring die kerk, sy volgelinge, sy disciples, hy bring hulle voor die Here en hy sê, Here, as u hulle nie heilig nie, dan is hulle nie heilig nie. So,
Die gebed om heiligheid is nie, Heere, geef my so'n bietjie kracht dat ek heiliger kan word nie. Want jy weet, as dit ons mentaliteit is, dan word daar die heilig word een verskriklike harde werk. Of as ek daar nou dink, ek het een bietjie sukses op daar die pad, dan is dit nou weer die groot versoeking van, ek voel daarom nou baie heilig. En as ek nou na jou kyk, Fanny, dan is ek eintlik een bietjie heiliger as jy. Verstaan? En dan kom alweer een akelige type van een onenige verhouding van competitie. Nee, Jezus' gebed is dat God ons sal heilig. Hoe doen hy dit? Op een mysterieuse manier. Deurdat ek en jy gaan stilstaan by die uitstorting van die Heilige Gees. Dat ek en jy onsself onder die Here se almag kom plaas en sê, Here, kom en benat my. Here, kom vloei oor my. Here, as het nodig is, dat daar by my 'n klomp onheilighede en 'n klomp onreinheid moet uitgebrand raak, Here, laat het gebeur. Heilig u my, sodat ek heilig kan wees. Net soos u my in die wêreld ingestuur het, stuur ek, so het ek ook vir hulle in die wêreld ingestuur. En dit is die Here se manier van doen. Hy heilig ons. Hy maak ons nuut. En een van die eerste resultate van heiligheid is dat ek besef, ek kan dit nie vir myself hou nie. En dat ek rondom my begin sien, daar is mense wat hunker, daar is mense wat in donkerte leef, daar is mense sonder hoop, daar is mense wat swaar kry. 'N geheiligde is iemand wat gestuur word. Gestuur om uit my eie gemak uit te beweeg en om hierdie invloed van dit wat ek in Jesus Christus is en wat ek het met die wêreld te gaan deel. En terwille van hulle heilig ek ook myself, Jesus aan die woord, sodat hulle ook deur die waarheid geheilig kan word. Is dit nodig wat ek vir jou noem? Die hierdie waarheid is nie maar sommer net 'n klompie woorde nie. Mag ek jou terugneem? So 3 hoofstukke gelede, ons is nou by Johannes hoofstuk 17, maar in Johannes 14, wanneer Jesus met sy disippels praat, dan sê hy, ek is die weg, en ek is die waarheid, en ek is die lewe. En hierdie waarheid, Jesus self, die gees van Jesus, die gees van die waarheid, kom heilig, kinders van die Here, wat op hulle knieën, met hulle eie mislukkings, so dwars deur hulle gewaande stukkies sukses, by die Here kom en sê, Here, hier is ek, kom en maak my nuut. Ek dink, wat ons kan optel, die wonderlike, dat in tye van krisis, waarin ons, dink ek, nogal vandag is, waarin ons in hierdie tyd is, van 'n klomp onsekerheid, dat ons in Jesus' gebed, nuwe krag kan put. As ons net daaraan dink, dat Jesus hier tyd spandeer, en met sy Vader praat, waaroor? Oor homself? Nee, maar oor hulle, wat die Here vir hom gegee het. Om te kan weet, dat
Jezus daar aan die rechterhand van die Vader nog altijd, altijd intree voor jou en voor mij. Dat is ongelooflijk om te denken daaraan. God het mij niet gelos nie. Dit geeft my identiteit, om te weten, ek het in Christus Jezus, het ek een middelaar, nie maar net een middelaar wat opgehou middelaar wees het, toe hy aan die kruis gesterf het en opgestaan het uit die doodheid nie. Hy is steeds middelaar, wat intree vir my en vir jou. Ek denk dit geeft vir jou en vir my as die kerk, een toekomst. Dit gee ons hoop. Dit gee ons daardie wete, ek is regtig nie 'n weeskind nie. Ek is God se kind. Ek is naby aan die Vader, want dit is juist wat hierdie gebed wil doen, om mense nader te bring aan God. En as ons nader aan God is, dan kom ek achter, maar jy is ook nader aan God, want ons is saam nader aan God, en wat beteken dit? Ons is ook nou nader aan mekaar. En ons kan die gemeenskap van gelowiges in eenheid, kan ons het vier. Hoekom? Omdat ons nou lewe saam met God en lewe saam met mekaar. Geheilig om gestuur te wees. Kom ons bid saam. Heere Jezus, ons Heere, ontvang ons lof. U die een wat nie deur een graf gevangen gehou kon word nie. U wat die duivel oorwin, die dood oorwin. U wat inderdaad die waarheid is. En u wat voortdurend vir my bid. Ja, ek wat dikwels my eie paaie loop, los en weg van u af. Help my Heere, en skenk vir my geestes oë, om die knielende Jezus, maar dan ook die sittende Jezus, die Jezus wat intree vir my, dat ek hom sal raak sien. Dankie vir die belofte van die Gees, maar ook die waarword daarvan. Dankie dat alreeds vir 2000 jaar die Gees uitgestort is. Maar ek bid, Here, vir myself en vir my gemeente. Ek bid vir mense wat moeg geword het. Vir mense wat al hoe meer thuis begin raak het om in hierdie wêreld te leef. Wat verslaaf begin raak het aan die suksesse en die voorspoed wat hierdie wêreld ons bied. En gevoelloos begin raak het vir u. En Here, miskien sit daar vanoggend jy sulkes van in hierdie erediens. Daarom Here, nie dat die woorde van 'n prediker nie, maar daardie inspirerende inspraak van u Gees, dat dit elkeen in beweging bring. Niemand net oproep, sodat ons nou vir die komende week ons plek hier sal vind, hier by die Pinksterbijeenkomste nie. Maar dat daar kentering kan kom. Here, kom verander u hierdie gemeente. U is heilig. En u roep ons op tot heilig wees. Maar kom, maak my heilig, Here, sodat u my kan stuur. Vir hulle wat vanoggend hier sit, Here, wie se lewens deur ongekende stres gekenmerk word, wat die omvang daarvan, wat die aard ook daarvan is, ons bid vir hulle, ons bid vir hulle wat worstel met een warboel van emoties, aan die een kant verlies en hartseer, aan die ander kant verwagting, onsekerheid. Ons bid vir hulle,
die wat ziek is, die wat vastgevangen zit in een uitzichtloosheid. Kom Here, verlig u die donkerte. Ons vraag die dingen, Vader, in Jezus' naam. Amen.